Hier ons kan kyk nou na 'n verdere toepassing van die logaritmiese funksies. En een van die vrae is, ons moet nou wys dat minus ln x minus x kwadraat minus 1 gelyk is aan ln x plus wortel x kwadraat minus 1. Ag, net so nota, as hulle vir jou vra bewys die een ding gelyk aan die ander ding, so ons sê nie eintlik hierdie ene is gelyk aan dit nie, is maar net ons moet dit nou bewys. Dan werk jy mos nou gewoonlik met 'n linkerkant en regterkant, en ek dink die ding was ook, net as 'n leidraad is, dat begin maar by die moeiliker kant. So die linkerkant is minus ln x minus x kwadraat min 1. Okay. So nou weet ons die getal, hierdie minus 1 voor die ln kan as 'n eksponent geskryf word. Okay, daar. En dan het jy binne die ln het jy 1 op x minus wortel x kwadraat minus 1. Want onthou nou daai hele hakie daar is mos nou minus 1, so hy moet onder die lyn gaan om hom positief te maak. Goed, nou wil ons daai wortels aan die onderkant wegkry, en die maklikste manier gaan wees om, as jy daar nou minus x minus wortel x kwadraat minus 1 is met die positiewe te maal. So jy maal waar daai minus, waar daar 'n minus was, daar maak jy hierdie nou positief wortel x kwadraat min 1, en dan as jy nou ondergemaal, maal dit met jy natuurlik nou bo by maal, anders verander jy die waarde van die som. Okay, so, en dan kan jy mos nou sien, hier is die verskil in vierkante waarby jy gaan uitkom, want bo sit jy nou met x plus x kwadraat minus 1, en onder is dit net x kwadraat minus wortel x kwadraat minus 1 kwadraat, en dan het jy, dan is jy gelyk aan ln x plus x kwadraat minus 1, en daar is daai nou x kwadraat minus daai kwadraat, as die kwadraat nou oor hierdie wortel gaan, dan gaan hy ons nou weg van val, so dan het jy x kwadraat min 1 daar. So as ons net hier kan aangaan, so dan het jy nou ln x plus wortel x kwadraat min 1, en dan is dit mos op, nou daar is x kwadraat minus x kwadraat plus 1. Ok, so daar kanselleer maar net uit, so dan sit jy maar eintlik met ja, met die regterkant x plus wortel x kwadraat min 1. Ok, baie dankie, so die linkerkant is gelyk aan die regterkant. Jy kan ook sê dus is.